ons is by mekaar in die naam van die drie enige God wat hemel en aarde gemaak het. Die Here Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. Genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang is gesang 390 vers 2, 3 en 4 in die lied. Dit is die ou gesang 131 vers 2, 4 en 5. Mama. Die liefde so onpeilbaar groot. Ons sien nie om te lei nie. Ons sien geen kruis, geen vloek, geen dood om sondaars te bevry nie. Gesang 390 vers 2, 3 en 4 in die boek is die ou gesang 131 vers 2, 4 en 5. Jy mag nie steel nie.
Jy mag nie vals getuienis teen ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Koop nie 'n slaaf of 'n slavin, wees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ongemerk julle geleedere binne gedring het, goddelose mense,
wie se veroordeling lank reeds vas staan. Hulle misbruik die genade van ons God. Hulle gebruik dit as dekmantel om losbandig te lewe en hulle verwerp ons enigste meester en Here Jesus Christus. Al weet julle al hierdie dinge, wil ek julle daaraan herinner dat hoewel die Here eenmaal sy volk uit Egipte verlos het, hy tog daarna die wat nie geglo het nie laat omkom het. Dink ook aan wat gebeur het met die engele wat hulle nie binne hulle eie magsgebied gehou het nie, maar hulle aangewese woonplek verlaat het. God het hulle met onbreekbare kettings gebind en hou hulle in duister dieptes vir die oordeel van die groot dag. En dink ook aan die mense van Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle. Net soos daardie engele het hulle onsedelike dade gepleeg en omgang gesoek met vreemde wesens. As waarskuwing vir almal word hulle nou gestraf met die vuur wat ewig brand. En nou is dit met hierdie mense net so. Vanweer die droomgesigte wat hulle sien, bevlek hulle eie liggame, verwerp hulle die gesag van die Here en beledig hulle die hemelwesens. Nie eens die aartsengel Michael het so iets gedoen nie, toe hy met die duivel gestry het oor die liggaam van Moses, het hy om dit nie veroorloof om die duivel te beledig en te veroordeel nie, maar hy het vir hom gesê, die Here sal jou straf. Maar hierdie mense praat lasterlik oor dinge waarvan hulle geen kennis het nie, hulle is soos verstandlose diere. Al waarvan hulle kennis het, is hulle natuurlike drange en juist dit is hulle ondergang. Verskriklik sal hulle lot wees, want hulle het dieselfde pad as Kain geloop. Vir geld het hulle dieselfde bedrog as Bileam gepleeg. Soos Korag het hulle in opstand gekom en dit was hulle ondergang. Hulle besoedel julle liefdesmaaltye met hulle skaamtelose uitspattighede en sorg net vir hulle self. Hulle is wolke wat geen reën bring nie en deur die wind verby gewaai word. Hulle is bome wat selfs laat in die seisoen nog geen vrugte het nie, wat ontwortel en morsdood is. Hulle is woeste golwe van die see. Hulle laat hulle skande so skuim opspat. Hulle is sterre wat uit hulle baan geslinger is. God hou vir hulle plek gereed in die duister dieptes waar hulle ewig sal bly. Dit is oor hierdie mense dat Henog, wat van die sewende geslag na Adam was geprofeteer het, hy het gesê, kyk, die Here kom met sy duisende heilige engele en hy sal oor almal oordeel. Hy sal al die goddeloses, al die sondaars straf oor al die goddelose dinge wat hulle in hulle goddelose gedoen het, en oor al die lasterlike dinge wat hulle teen hom gesê het. Hierdie mense kla gedurig en is altyd ontevrede met hulle lot. Hulle leef net volgens hulle eie begeertes, praat groot en sê vleiende dinge van mense om daaruit vir hulle self voordeel te trek. Maar julle geliefdes, moet die dinge onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus voorheen reeds vir julle geleer het. Hulle het vir julle gesê, daar sal in die laaste dae mense wees die sy lewe deur hulle eie goddelose begeertes beheers word, en hulle sal met julle die spot dryf. Hierdie mense bring verdeeldheid, hulle word deur hulle natuurlike drange beheers, en nie deur die gees van God nie. Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan julle sal gee. Oor die wat in twyfel verkeer, moet julle julle ontferm. Ander moet julle red deur hulle uit die vuur uit te ruk. Oor ander moet julle julle met versigtigheid ontferm en verafskuw selfs die klere wat deur hulle sondige luste besmet is. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die enigste God ons verlosser deur Jesus Christus ons Here,
aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen. Tot sover lees ons uit die woord van die Here. Die woord is heilig en waar en sal tot in ewigheid. Kom ons bid saam. Ons almagtige en hemelse Heer, ons word voor u stil in u heilige naam. U het van altyd af behoed en bewaar. U hou alles in stand, sodat u kinders op die aarde kan leef, en in die goeie en in die slegte tye is u teenwoordig. U dra en versorg, u behoed en bewaar. U gee uitkoms. U maak dit vir ons moontlik om te leef. En daarom, Heer, is ons dankbaar om saam met die kerk van alle eeue te bely dat u genade vir ons genoeg is. Ons bid, Heilige Heer, vir u teenwoordigheid en vir u werking tydens hierdie bijeenkoms. Ons vra, Heer, dat u dit in ons harte stil sal maak. Ons bid dat u sal wegvat wat skeiding maak tussen u en ons, en dat in elkeen van ons harte u boodskap suiwer sal inslaan, dat ons daardeur geraak mag word om daardeur ook te lewe. Ons vra, Heer, in nederigheid vir die werking van u Heilige Gees, in Christus naam. Amen. Die liedboek is het gesang 377 in die ou boekie gesang 124. Ons sing al strofes 1, 2 en 3. Waar die name in die Bybel
daar 'n redelike goeie kans dat dit die broer van Jesus self was. En dat hy het waarskynlik bietjie later eers aktief begin raak in die gemeentes en dat hy dan met die kennis wat hy gehad het hierdie stuk werk geskryf het vir die eerste gelowiges. Ons skryf hy: Ek wou vir julle skryf, die ou vertaling sê, oor die gemeenskaplike saligheid. So hy wou vir hulle skryf oor die redding wat daar vir die gelowiges wag. Maar hy het dan eerder goed gedink om hulle te vermaan om te stry vir die geloof. Jou vertaling sê in vers 4 dit so mooi, daar het by hulle huigelaars ingesluit. Jou broers en susters, wat in daardie tye gebeur het, dit is nie soos in vandagse tyd, dat elke gemeente in die reël 'n predikant het wat daardie gemeente versorg. Oor die algemeen, tussen die ouderlinge en die diakens en al die kerkwerkies gebeur wat daar moet in 'n gemeente moet plaasvind. Die ouderlinge het om die beurt gepreek, die diakens het die versorgingswerk gedoen en op daardie maniere was die mense kerk in daai jare. En dan het die mense nou die verskynsel gekry van 'n wandelpredikers. 'N Wandelprediker is eintlik 'n baie mooi gedagte. Dit was 'n predikant van daardie tyd wat tussen die gemeentes rondgereis het. Dat hy hier 'n rukkie by 'n gemeente gebly het, die nodige werk gedoen en as dit weer alles kalm was of as die nodige werk gedoen was, dan het hy weer aangeskuif na 'n volgende gemeente. Dat hy hulle weer daar versorg. Soos wat Paulus ook met die gemeentes gemaak het en die ander apostels. Nou kom die hartplek in. Dit is 'n gulde geleentheid vir iemand wat nie wil werk nie, of iemand wat op een of ander manier daardie kans wil vat om met min moeite homself besig te hou. In sommige gevalle kan mens dalk vermoed dat daar mense was wat sielkundige moeilikheid gehad het, wat nou hierdie beroep gekies het. Want dan kom hulle na gemeente toe, stel hulle self voor, dit klink reg, dit klink mooi, die gemeente sê nie, dit is reg, maar een rukkie by ons werk. En na so'n ruk, dan begin die lidmate agterkom, maar hierdie betrokke persoon het baie ander plannetjies, wat nie met die evangelie te doen het nie. En dan begin die gelowige mense daaronder ly. Hy skryf daar, dit is mense wat die genade misbruik en Christus verloon. Nou as hulle die genade misbruik, dan beteken dit, dit is die kans wat hulle daarmee vat, met die stellingstreke waarmee hulle besig is. Die gawes wat God gegee het, hulle misbruik dit net ter wille van hulle self. Dat hulle Christus verloon is duidelik. Hulle sê, hulle ken hom nie, of in hulle harte ken hom nie, alhoewel hulle dit probeer sê en probeer voordoen. Dan skryf hy verder, hy beskryf nou, wat doen hierdie mense? Hy sê dus vir hulle, 'n dekmantel om losbandig te lewe. Dis dus iemand, wat op een manier sê, en dan op 'n ander plek, heeltemal anders doen. Die vertaling sê so mooi, hulle besoedel die vlees, en ons moet daar die woorde redelijk breed verstaan. Dit gaan nie net oor een of twee saakies van een mens se lichaam. Dit gaan verder oor die hele beginsel, dat so een mens geen begrip of geen belangstelling het van dit wat reg of verkeerd is nie. Dit plan het nie. Solank as we daar die een kry wat hy of sy wil hee, is, sal hulle amper enig iets doen. Hy skryf, hulle verwerp Christus. So, in daardie omstandighede van die gemeente, sal dit duidelik wees dat so'n persoon dit nie te hard kan sê. Maar aan so'n persoon sy optrede kan die mens later begin agterkom,
dat daar ongeloof is. En dan waarskei en hy sê, wat met Israel gebeur het, wat met die engele gebeur het, en wat Sodom en Gomorra gebeur het. Hy gee dus vir die gemeente een duidelike beeld van wat die oordeel van die Here oor sulke optrede is. Dan beskryf hy nog verder. Hulle belaster alles wat hulle nie ken. Nou as 'n gemeente moet ons onsself tot besig hou met die sake van die geloof. Wat hy daarmee bedoel is, die oomblik as daar iets niets inkom, die oomblik as 'n mens vanuit die geloof 'n antwoord moet gee op 'n saak, dan sê hy dat hierdie insypelinge, die huigelaars, hulle belaster enige iets en alles wat nie vir hulle bekend is, maar is omdat hulle nie vanuit die geloof werk nie. Want as hulle die geloof werk, sal hulle antwoord woord hê vir die saak. Dan sê hy verder, en dit wat hulle wel ken, lei tot hulle ondergang. So die goed wat vir die mense in hulle harte van belang is, dit waarmee hulle self graag wil besig hou, is goed wat op die oën vir hulle tot 'n ondergang gaan lei. En dan staan daar wee hulle. Die Bybel praat van wee as dit beteken dat die oordeel van God iemand gaan tref. Hulle het die sondes begaan van Kain wat sy broer doodgeslaan het, Bileam wat eers vir geld geprofiteer het wat hy nie mag gedoen het en daarna die raad gegee om die volk te verlei, en Korag wat in opstand gekom het teen die Here God. En dan beskryf hy die karakter. Hulle is skandvlekke op die samekomste. Dit beteken dat as die gemeentelede of die gemeente by mekaar is, dan kry die gemeente skaam vir die optrede van so 'n mens. Hy sê, hulle is waterlose wolke. Een waterlose wolk is iets wat ons in hierdie area baie goed ken en verstaan. Is iets wat vol beloftes aankom, of ons dink dat daar vol beloftes is. En dan gaan hy maar net voorby, en dan gebeur daar niks. Hulle is vrugtelose bome. So hy staan daar en hy lyk mooi, en het lyk so prachtig en het lyk so netjies, maar is niks weer. Hulle is tweemaal gestorwe. Daarmee verwys hy na die ewige dood wat alreeds in so 'n persoon se hart aangetree het. Nie die eerste aardse sterfte nie, maar die ewige dood wat alreeds in daardie mens leef, so daar is nie geloof wat hom kan dra nie. Mense herken hulle as murmureerders, iemand wat heeltyd kla, wat na hulle eie begeerlikhede leef en wat ander net vlei tot hulle eie voordeel. Broersusters, en dan van daar af praat hy verder en hy verduidelik nog. Hy maak dit hard en duidelik. Die oordeel van God sal daar die diepe optrede baie hard tref. Daaroor hoef 'n gelowige mens om nie te bekommer nie, en inteendeel, teenoor dit moet 'n gelowige mens staan en die mooi woordjie is, bou julle lewens op die allerheiligste geloof. Dit is die beginsel waarop gelowige mens antwoord as 'n mens met hierdie sake te doen kry. Kan ons vra, wat het dit met ons lewe hier te doen? Die beginsel van dit wat die gemeentes daardie tyd beleef het. Daarvan hoor u en ek baie gereeld met boodskappe wat op ons fone deurkom. As een mens nou die een saak vat van die virus wat nou die wêreld so omkrap en al die gevolge daarvan. Of mens hoor hoe dit begin gaan in Europa, hoe die verskillende lande vir mekaar begin kwaad word, dan vra ons
ons onsself, maar hoe is sulke dinge moontlik? Waar kom dit vandaan? Dat mense so kan optree? Hoe kan dit werk? Dat daar soveel liefdeloosheid is? Hoe kan dit gebeur dat mense so min vir mekaar omgee? In hierdie stuk wat ons vanoggend gelees het in Judas, kry ons 'n groot deel van die antwoord daarvan. Ons kry baie hard, baie duidelike kyk van hoe die Bybel sulke sake verstaan en hoe die Bybel dit vir ons verduidelik. Daar is min sake in die wêreld wanneer dit oor sulke groot goed gaan, waar daar nie iemand agter die skerms besig is om te konkel, waar iemand nie op een of ander manier wil mag hê en waar iemand nie wil geld maak. Ergens gebeur daardie dinge weer en weer en weer elke keer. Gestelbaar die wêreld beleef binne die volgende weke of maande baie ernstige oorlog. Dan moet ons nie verbaas wees dat dit gebeur. Ons moet ons self vra, wie het wanneer gelieg en wie is die een wat geld maak daaruit? Dan begin die prentjie duidelik raak van wat daar gebeur. Want dit is wat gebeur as mense uit hulle eie uit optree. Net soos wat die gemeente in daardie tyd gesukkel het met een wat daar aankom wat 'n mooi gesig voorhou. En dan agterna kom die mense agter, maar dis groot fout. Net so moet ons nederig bid dat die dinge wat nou in die wêreld besig is om te gebeur, soos Christus gebid het, tog maar by ons moet verbygaan. Want dit kan baie lelik raak en dit kan baie swaar, baie ernstig raak. Daar staan 'n antwoord in Jeremia 25 vers 15 tot 16. So het die Here, die God van Israel, vir my gesê: "Vat hierdie beker uit my hand. Dit is gevul met die wyn van my toorn. Jy moet al die nasies na wie toe ek jou stuur daaruit laat drink. Wanneer hulle dit drink, sal hulle waggel en slinger. Dit is oorlog wat ek onder hulle loslaat." Broers en susters, dit wat ons beleef in die wêreld, waaroor elkeen van ons in ons hart waarskynlik maar 'n bietjie benoud is, moet ons verstaan. Ergens is daar mense wat hulle regte en hulle voorregte as mense op die aarde gruweloos misbruik. En die gevolg daarvan is lyding oor die hele wêreld. En in Jeremia 25 sê die Here, hy sê dit is sy straf vir mense wat so aanhoudend so ver buite perke raak. Dit is die manier hoe hy die wêreld daarvoor straf. Dan moet ons dit nog 'n bietjie verder vat. Ons kan nou in die slaghuis vertrap om te dink, joh, maar ons is daar nie so. En dan begin ons werklik 'n baie ernstige gevoel. Ons moet die saak mooi verstaan, broers en susters. As 'n mens God se wet of God se wil oortree, kan ek jou oortree. Die gevolge daarvan kan klein of medium of groot of baie groot of hoeveel verder wees. Wat oortree is oortree. Nou is die hartseer. As ons gaan kyk na hierdie eienskappe wat Judas daar noem, dan gaan ons in ons eie lewe met skaamte ons kop moet laat sak, want ergens is elkeen van ons aan iets van daardie sake skuldig.
dalk 'n bietjie, dalk baie. En dan is daar 'n ernstige waarskuwing wat ons elkeen vir onsself moet sê. Gestel nou maar dat 'n persoon wat van God in gebod niks weet nie. Iemand wat nog nooit gehoor het nie, iemand wat dit nie ken. Gestel nou maar dat so 'n persoon moedswillig hierdie virus losgelaat het. Dan is dit een saak. Mens kan dalk nog sê, ja, die gevolg is verskriklik, maar daardie persoon het nie geweet van die woord van die Here nie. Een ek in ons alledaagse lewe. As ons 'n ernstige fout begaan terwyl ons weet dat dit verkeerd is, dan kan ons nie agterna sê maar ons het nie geweet nie. Dan het ons met volle wete in daardie fout ingegaan. Hoe skuldig staan ons dan teenoor die wil van die Here? Die omgekeerde daarvan is ook waar. En dit is waar die troos van ons geloof in Christus baie duidelik na vore kom. U en ek is sondaar mense. Ons is nie veronderstel om foute te maak. Gestel nou maar dat ons dit wel doen. Dan moet ons een saak mooi verstaan. Toe Christus in Getsemane gebid het dat die lydensbeker by hom verbygaan, het hy nie gewonder waaroor dit gaan. Toe hulle hom gevang het en toe hulle hom gegeesel het en toe hulle hom die kruis laat draai het na Golgotha, het hy nie gewonder vir wie word hy gekruisig en vir wat word hy gekruisig. Hierdie swaar en lelike kant van 'n menslike karakter wat maar daar is, wat ons partykeer net bietjie beter gerem kry. Jesus het willens en wetens en vrywillig daardie lydingspad vir u en vir my gestap. Sodat al hierdie oordeel waarvan ons ook gelees het, ons juist nie sal tref. Nou as Christus gegaan het, en hy het presies geweet en presies verstaan waarmee hy daar besig is, dan moet ons antwoord deur het ons sê, ons weet en ons verstaan nou precies hoe ons elke dag daarvan moet lewe. Want as ons dit nie doen, dan maak ons ons 'n bespotting daarvan wat Christus sy lewe gegee om vir een vir my te red. Broers en susters, as ons van hier af vertrek, dan is dit dalk een slag ernstig nodig dat elkeen van ons in die spieel van kyk by die huis en vir onsself vra, wie is jy wat daar in die spieel staan? Hoe lyk jou lewe? As daar sake in ons lewe is wat soos onkruid begin opslaan, dan weet ons nou wat ons daarmee moet doen. Ons moet sorg dat ons hulle uitgetrek kry. En ons moet aanhou uittrek. As dit so is, dat ons dit deur die genade van die Here reg kry om ons lewens reg op koers te hou, dan kan 'n mens met nederigheid net daar op die knie gaan en sê, dankie Here. Dankie dat U ons so bring tot hier, dat U ons so bewaar. Wat ons besef, dat ons maar altyd geneig is om 'n paar foute te maak. Hoor dit mooi, broers en susters. Dit is die blye boodskap wat die kerk deur alle eeue gedra het. Dit is die boodskap wat die kerk verder moet dra.
sonder mense soos vir jou vir my fout maak, soms bewustelik, soms onbewustelik, is daar troos en redding en hoop. Ons werk in die lewe is om dit te gaan leef wat ons al reeds in ons harte vind en wat ons hoop die Here eendag ons sal gee. Mag die Here ons met wysheid en insig seën, dat ons die regte besluit op die regte tyd kan neem en dat ons lewens werklik vir hom pragtige reukoffer sal wees. Amen. So spreek die Here, kom ons bid saam. Die enige hemelse Vader, ons kan net voor u stil word in ewige dankbaarheid want as dit van ons afgehang het Heer was daar nooit op aarde rus of vrede gewees nie. Ons beleef dagliks van al die verskillende kante af, druk en spanning, ons hoor van moedeloosheid, wanhoop, ons hoor selfs van paniek, en hier waar ons leef is daar nog een redelike mate van vrede. Ons bede vir ons gemeenskap is, as u dit so wil, dat daar die lijnspreker by ons verby sal gaan. Ons vra ook Heer, dat u wil sal geskied, want u sal niks oor ons pad bring wat ons nie kan dra nie. U sal self beskik, soos u weet dit nodig en reg is. As dit so is Heer, dat daar een baie swaar tyd vir ons voorlê, dan wil ons nederig by u pleit Heer, dat u ons die krag sal gee om op daardie stuk lewenspad te kan stap tot u eer op die aarde. Heer, dit wat ons sal dink en sê en doen, ons nie vir u tot skande sal wees nie. Trouwe Heer, ons bid vir elkeen wat worstel in die geloof. Ons bid vir elkeen wat moedeloos en hopeloos is. Ons bid vir hulle Heer, wat moet lyding vat, dat u woord en u waarheid weer en weer sal skyn, selfs al is dit in donker sondige mense harte. Mag dit toch wees Heer, dat Heer ons woorde en ons gedagtes en ons dade die lof en die eer aan u toegebring sal word. Ons bid al hierdie dinge in nederigheid in Christus naam. Amen. Met ons sing gesang 383, dis 383 in die liedboek, dit is ou gesang 125. Ons sing daar al drie die strofes. Die heiland sterf, die dag word duister, waar hy versonde ly. So sonder eer en sonder luister, wil die soldate skryf. Tweede strofe, hy sterf vir ons so diep verlore, vir ons stort hy sy bloed. In die derde strofe, hy wat vir al ons tot eer hoor is, het hier geen stryd ontsien. Gesang 383. Ou gesang 125, al drie die strofes.
Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.